Goeiemôre, lieve broer, sister, lieve familie. Ek is nou nie die dominee van die gemeente meer nie, daar sit hy in sy blauwe hemp, ek het ook 'n blauwe aan. Ek was 31 jaar hier, en in hierdie tyd het ek die afgelope 12 jaar vir Renier en Mimi leer ken. En het ons een pad begin saamstap ook, en wil ek vir u sê, hy was baie meer as 'n lidmaat, hy was 'n vriend. Hy is van die min ouens wat by my kom kuier het na ek afgetree het. Hy was baie lief vir gesels. En dan het ons lang stukke gesels. Soos wat hy altyd oral waar hy was, sy dominees geken het en betrokke was ook in die kerk. Daarom is nie vir my lekker nie, maar dit is vir my 'n voorreg dat ek ook vanmôre hierdie diens dan hier mag lei, en my gebed is, Mimi, dat die Heere vir jou en jou familie baie seën, baie sal seën in die tyd wat kom, en die onthou van Renier sal gebruik om vir julle tot troost te wees. Ek wil baie graag, ons gaan nou die lewende stroming ook van hierdie diens vir mense wat nou nie hier kan wees nie, so hulle kan dit dan ook sien. Ek wil baie graag ons geleentheid begin met 'n gebed. As u net so sit, dan gaan ek vir u voor. Ons hemelse Vader, dankie dat u in u goeie vaderskap mense vir ons gee, wat 'n impak op ons lewe het, mense wat ons lief het en mense vir wie ons kan lief hê. U het ons 'n gemeenskapswese gemaak. En daarom is dit vir ons sleg as mense vir wie ons lief is van ons weggeneem word. Niemand kan ooit so een vervang nie. Maar dankie dat ons kan weet, dat as ons u kind is, dan is ons dit vir altyd. Niks kan ons skei van u liefde nie, ook nie die dood nie. Dan is u by ons om ons te troos en te dra en te begelei en weer nuwe moed en hoop en visie te gee. Ek dank u vir Renier se lewe en dat ons allemaal wat hier is vanmôre hom kon ken en met hom 'n pad kon loop. Dankie vir die positiewe impak van sy lewe op ons elkeen. Help ons om dit te gebruik om u doel met ons lewe na te jaag. Seën u ons saam wees vanmôre. Troos u die familie. En bemoedig ons, Here, vir die geloofswedloop wat ons nog moet loop. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Mimi, ek is nou onseker oor die, het julle die dingetjie gewys hier agter my al, so hy is klaar, of nog nie. Gaan ons dit nou doen, nee, ons gee net geleentheid, dat wat so bietjie so skuifie reeksie wat gewys gaan word, dat ons soms sommer net bietjie kan onthou weer vir wie hy was en wat hy gedoen het. Didn't know today would be our last, or that I'd have to say goodbye to you so fast. I'm so numb I can't feel anymore. I'm praying you'd just walk back through that door and tell me that I was only dreaming. You're not really gone as long as I believe. There will be another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on
place to question. Only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight. Made my troubles feel so small, and you were always there to catch me when I'd fall. In a world where heroes come and go, well, God just took the only one I know. So I'll hold you as close as I can, longing for the day when I see your face again. But until then, God must need another angel around the throne tonight. Your love lives on inside I will hold on tight. It's not my place to question. Only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight, singing hallelujah. Ek graag aan u net enkele verse lees uit 2 Timoteus hoofstuk 3. In sy laaste gesprek met Renee, hulle het hy hierdie teks aan hulle deurgegee. En daarom moet ons ook besluit om dit te gebruik vanmôre, omdat ek ook glo dat dit regtig tekenend was van Renee se lewe. In hierdie bepaalde gedeelte, liewe broer en suster, is Paulus in die tronk, gevangenis. En hy skryf 'n brief, twee briewe, aan die jong Timoteus dominee, om hom te bemoedig. Om vir hom te help om koers te hou in sy lewe. En ek wil iets daarvan, ook as boodskap, met u deel. Maar ek gaan net hierdie twee versies lees, eindelijk hiervan vers 6 af, wat my betref. Ek word alreeds as drankoffer uitgegiet, die tyd van my dood is voor die deur. Ek het die goeie wedloop afgelê. Ek het die wenstreep bereik. Ek het gelowig end uit vol gehou. Nou wag die oorwinnaarskroon vir my, die lewe by God. Op die dag dat hy weerkom, sal die Here, die regverdige regter, dit vir my gee. En nie net vir my nie, maar ook vir almal wat met verlange uitsien na sy koms. Liewe familie, elke mens het 'n nalatenskap vir die wat vir hom of haar kosbaar was, vir die wat agterbly. Dit kan herinnerings wees, belewenisse, eienskappe, lewenslesse, foute, gawes, persoonlike goedjies,
materiële goedjes. Maar ons laat iets na, ons laat een merk op elk eense leven vir wie ons lief het of wat ons ken. Ten goede of ten slechte. So het Paulus ook gedoen toe hy hierdie briewe geskryf het aan Timoteus. Hy wou een merk op hom laat, sodat hierdie ou die doel wat God met sy lewe het, uiteindelik kan bereik. En daarom is het vir my so merkwaardig dat Renier ook juist om vereenselwig het met hierdie teks, om daarmee dalk ook juist te sê dat hy dieselfde pad as Paulus loop en dit ook vir ons wil deurgee as 'n nalatenskap. En daarom gaan ek net so vir een oomblik kyk na wat hierdie gedeelte vir ons sê, wat hy vir Timoteus nalaat, maar Paulus uit die aard van die saak ook vir die kerk van alle tye, ook vir jou en my. En dan iets spesifiek in die einde ook, van dit wat Renier op 'n besondere wyse, dink ek ook vir ons nalaat. Ek het gedink om dit, om drie goedjies vir u te noem, wat Paulus graag sou wil hê, gestalte moet kry in Timoteus se lewe, in hom wat agterbly. Die eerste is, Timoteus jaag die doel na, wat God vir jou lewe het. Nie allerhande ander dinge nie, maar jaag die doel na, wat God vir jou lewe het. En dan gebruik hy die beeld van 'n wedloop, waarin elke mens maar is in hierdie lewe, maar op 'n besondere wyse as gelowige in die goeie wedloop, die wedloop van die geloof, die wedloop waarin ek met die Here die pad saamstap. En nou kom sê hy vir Timoteus, Timoteus, as jy hierdie wedloop wil loop, dan wil ek vir jou sê, volg my voorbeeld na. Ek wil graag vir jou een rolmodel wees. En hy sê dit baie duidelik hier in vers 10. In leer, in levenswandel, in levensdoel, in geloof, geduld, liefde, volharding. Maar ook as daar ontberinge op jou pad kom, sien raak het ek hierdie pad geloop het en dat ek uiteindelik kan jubel dat ek die geloof behou het. Dit was 'n goeie wedloop, ten spyte van al die seer, maar ook van wie die goeie. Volg my voorbeeld. Ek dink, as ek net Tom net vinnig mag sê, dat Renier in baie opsigte ook een rolmodel was vir allemaal van ons. Waarin ons een klomp goed van sy lewe ook kan navolg. Die tweede wat hy vir ons sê, hy sê Timoteus, bly by jou oortuigings. Sê dit in vers 14, bly by wat jy geleer het, en wat jy vasglo, moenie op hierdie geloofswedloop dit verloor. Daar die goed wat vir jou belangrik is, wat vir jou geleer is, van kleins af. Daar die goed wat ek vir jou ook in jou leven vasgemaak het, moenie dit los nie. Bly by jou oortuigings en by jou waardes, al is daar aanslag, al is daar swaar, al wil jy soms twyfel. Die derde ding, wat ek dink hy vir hom wil sê, is, bly toegewyd aan jou goddelike roeping, ongeag omstandighede. Om die pad met God te loop, word nie bepaal deur omstandighede nie, maar deur hom wat by my is. Hou vas aan hom, moenie dit omstandighede vir jou in hom laat twyfel, van hom laat wegdraai nie. Leef jou roeping, toegewyd, ongeag omstandighede, want jy het Christus wat die pad met jou loop. Die tweede ding wat ek dink, wat Paulus hier vir Timoteus wil sê, leef voluit vir Christus, lewenslank. U sal weet dat Paulus nogal baie hartseer was oor Demas, van wie hy sê dat hy die teenwoordige wêreld lief gekry het. So baie mense begin so goed en eindig so sleg. Langs die pad verloor hulle die geloof in die Here. En Paulus wil vir Timoteus sê, hou vas lewenslank aan hierdie
vastigheid wat jy in jou leven het, aan hierdie Here wat in jou leven is. Hy sê, my leven word nou as een offer vir die Here uitgegiet, een dankoffer. Noem dit een drankoffer, wat my leven uitgegiet word, vir die Here. My leven lang het ek my leven vir die Here geleef, en nou word het uitgegiet. Hy sê, maar hierdie leven was ook vir my een wedloop, dikwels met worsteling, met discipline, met toewijding, met aflegging van myself, met hindernisse. Hy sê, maar Timotheus, het was die moeite werd om die pad met die Here te loop end uit. Hy sê, ek het end uit volgehou. Liewe broer en sister, Paulus praat dikwels oor hierdie hele saak, dat een mens ouer word, dat jy jou lichamelike kragte verloor, maar dis nie nodig, dat jy jou geestelike krag verloor nie. Hy sê in 2 Korintiërs 5 sê hy, ons lichaam vergaan, maar innerlik word ons dag tot dag vernuwe. Paulus se lichaamskrag het uitgeloop, maar sy geloofskrag het meer geword. Hy bly op God vertrou. Hy loop die pad met die Here. En wat die Hebreërs skrywer dan ook sê, dat ons oë op ons verlosser, die begin en volleinder van ons geloof, moet hou. End uit. Liewe broers en susters, so dikwels, as een mens oud word, dan hou mense op leef. Ek was verlede week by iemand, ou dame wat vir my sê, sy wil nou gaan. Nie omdat sy fatalisties is daaroor, of nou net nie meer lus het om te lewe nie. Sy het baie verliese gehad, maar sy moeg. Weet die Renier, het geleef na sy dood toe. Een mens wil nie doodgaan nie, maar jy moet kan doodgaan. En in daardie kan doodgaan, moet jy nie doodgaan voor jy dood is nie, jy moet jou leven leef en voluit leef met die doel wat God vir jou het, sodat jy uiteindelik ook op jou sterfbed kan sê, maar dit was vir my goed, om 'n verskil te maak tot ek gesterf het. Daarom het hy vir sy kleinkinders ook gesê, het in een van die briefies, hy sal het sien, hou vas aan die Here, hou vas tot die einde, volhard, moenie dat iets of iemand jou hoop van jou wegneem, en dit bring my by die derde ding wat hy sê, hou jou einddoel voor oë. Lieve vriende, weet julle, as ons net lewe vir hierdie lewe, dan wonder ek baie keer of dit die moeite werd is. Maar as ons hierdie einddoel het waarvan Paulus hier praat, dan kyk ons verder as die dood. Dan maak so baie goed sin. Jesus het ons daarin voorgegaan, ook in 'n lewe van lyding tot in die dood, maar hy wag vir ons om ook die volle lewe te hê. En Paulus noem dit die oorwinnaarskroon. Wag vir my. Jy's 'n koningskind. En die oorwinnaarskroon wag vir jou, omdat jy hierdie pad geloop het deur my genade. Jy gaan nie net dood nie. Dit word 'n deurgang na die lewe. Dan het die jager, om Lulu die jager se vrou, het vir my gesê, sy noem die dood om oor te stap. As gelowige, om oor te stap. En weet jy wat sê Paulus nog daaroor? Hy sê, hierdie oorwinnaarskroon beteken 'n lewe by God. Ons hele lewe lank stoei ek en jy in hierdie geloofswedloop, om naby aan die Here te wees, om toch net weer sy teenwoordigheid te voel, om toch 'n goeie kind van die Here te wees. En dan sê hy, nou, sal jy by my wees. 'N lewe by God, en voor God. Dit is dus die vervulling van die Here se beloftes, dat ons by hom sal wees. Die vervulling van ons kindskap van God. Broer en suster, ek het 'n klip wat my skoonma vir my gegee het, so 'n mooi klip waarop daar gegraveer is. Ek het altyd op my lessenaar gehad, as ek dalk 'n bietjie koers wil verloor, dan kyk ek daarna, en hy staan nou so op 'n rakkie daar in my kamer, waar ek werk. Op die klip staan, 'n man wat met God wandel, kom altyd by sy bestemming uit.
Paulus het met God gewandel. En daarom kan hy jubel oor wat kom. Renier het die Here geken en een pad met hom geloop. En daarom kon hy uiteindelik ook sê, ek het die goeie wedloop geloop. Nie omdat ons so volmaak is nie, maar omdat ons so vasgryp aan Jesus. Ek het dit vir die gemeente een keer gesê, theoloog met die naam Althaus het gesê, of ek glo weet ek nie, hy bedoel, of ek genoeg glo, of ek reg glo, soos die Here wil weet ek nie, maar ek weet in wie ek glo. Aan hom hou ek vas. Hy is die bron van my sekerheid, hy is die een wat sy beloftes waar maak. Renier het hier die visie gedeel, maar hy het ook een paar ander dinge, denk ek, een klomp ander goed, vir ons nagelaat. Iets daarvan vind julle in die briefies van sy twee kleinkinders, hier achter op die programmetjie. As julle dit nog nie gelees het nie, kan julle daarna kyk. Maar ook in die brief wat die familie van my geskrywe het, dat die mens so baie sien, en die dinge wat ek self van Renier belewe het. En ek het probeer om net so in vier goeikies vir u te probeer sê. En ek sal nou vir Johan Wessels ook een geleentheid gee om iets met u daar oor te deel. Ek dink dat Renier vir ons wou nalaat, dat jy die Here moet lief hê en jou kerk. Jou kerk is die liggaam van Christus. Wie hom lief het, moet ook sy kerk lief hê, moet mekaar lief hê. En daarom, lieve broer en suster, het hy op elke plek waar hy gebly het, en as hy nou na sy hele verhaal kyk, hy sien hulle het baie getrek op stadiums, was hy op die kerkraad, het hy betrokke geraak by die kerk. Hier by ons het hy na my toe gekom 11 jaar gelede en van my gesê, hoor jou Willie, ek dink ons met die gemeente finansies een bietjie stuif met 'n vleisprojek. Toe sê ek vir my Renier, ons bly in die stad, hier is die vleis nie. Ek dink ons het so 4 of 5 deeltydse boere gehad, en hulle doen het ook maar deeltyds, omdat hulle dit nie voltyds kan bekostig nie. So waar moet ons vleis kry? Hy sê jy my die ruimte gee, om dit te initieer, ek sê vir ons reg. Ek vat die daarvoor verantwoordelikheid nie, dis jy. En Johan sal vir die dit nou sê, dis nou 11 jaar, dink ek, en die projek, is steeds aan die gang met mense wat gevoel het, dit is wat die Here wil hê, ons moet doen. Johan, ek wou nou een aanhaling maak van jou, maar ek gaan het maar sê, want jy gaan het nie vir hulle sê nie. Ek het een dag met Johan gepraat, ek sê, Johan, hoe kry julle dit reg om hierdie ding so aanhou drijf? Ja, dit moet julle stokvlo maak. Ek het ook al halfpad weggeval, ek het naderhand net stukkies vleis gesny, en toe het ook naderhand beginne wegbly. Toe sê hy vir my, dis die Here se werk. En daarvoor word die mens nie moeg nie. So Renier het 'n ding gevestig, wat vir mense om altyd sal dankbaar wees, en sal onthou, hy het sy kundigheid, sy talent, sy initiatief, waarvan hy baie gehad het, kom gee, ook vir hierdie gemeente. Hy het sy kerk lief gehad, maar hy het ook die Here lief gehad. En hy het sy gawes en sy talente en sy kundigheid gegee, en hy roep ons op eintlik om dieselfde te doen. Hoe baie mense sê nee, nie nog iets nie. Ek is klaar. Ek sit net hier in my tronk met my familietjie. Tweede ding, dink ek het hy ons geleer, benut jou potensiaal. Hy het in 1997 by die staat afgetree, en toe het hy gaan boer, maar hy het eers in 2003 sy doktersgraad gekry, hy het nie opgehou, hy het nie opgehou om sy potensiaal te ontwikkel nie, hy het aangehou. Mense, hierdie ou het 'n kundigheid gehad, wat ek nie by baie ouens gekry het nie. Hy het nog onlangs 'n kursus aangebied om kinders te help om reg te leer. Hierdie ou het 'n wonderlike kundigheid gehad en het daai potensiaal ontwikkel en vir ander mense gegee,
soos wat die woord in 1 Korintiërs 12 leer, Paulus sê, jy moet jou gawes gee ter wille van ander. Wonderlik wil die Here ook vir ons kom sê, benut jou potensiaal, leef jou droom tot jou dood toe. Leef na jou dood toe. Ek dink die derde ding wat ek persoonlik voel is, geniet en waardeer jou mense. Die mense wat die Here aan jou gee, jou naaste, jou familie, jou vriende, jou medegelowiges, geniet hulle, waardeer hulle, geef aan jouself vir hulle. Sy familie getuig dat as hierdie man gepraat het, het hulle geluister. Hy is 'n ou wat wysheid gehad het, wat die Here aan hom gegee het. Ek het in elke gemeente, broer en suster, 'n lidmaat gehad, na wie toe ek kon gaan, was 'n jong dominee, ouer geword, maar na wie toe ek kon gaan, met my pyn. Renier was so iemand. En nou, dank die Here daarvoor, dat jy sulke mense het, vir wie jy raad kan vra. Geniet en waardeer die mense wat die Here aan jou gee, jou familie, jou gesin. Gaan luister wat hierdie twee dogters gesê het. He spoke true wisdom. Opa het ears with that truly listen. Arms that always held, love that was never ending, and a heart that was made of gold. En die Annie en die, jy het ook iets gesê daarvan, dat die mens eers verstaan wat iemand vir jou beteken as hy vir jou weggeneem is. Kom ons gee blomme vir mekaar, terwyl ons leef. Die laaste wat ek wil sê is, maak van die wêreld waarin jy leef, 'n beter plek. Ons leef in 'n stikkende wêreld, broer en suster, en so maklik kan ek en jy oorgee en sê, ag, daar's niks aan te doen nie. Golwe moet maar oor ons spoel, ons het ons hoop en ons drome verloor. Maar daar waar jy 'n impak het, het daai impak. Doen daar wat die Here van jou vra. Maak van daardie wêreldjie van jou 'n beter plek. Ek dank die Here dat Renier vir my dit kom leer het. Maak 'n verskil tot jy sterf. Hy het gelees en geleer, en hy was daar tot met sy dood. En daarom, broer en suster, 'n vriend van Augustinus het gesê, die dood moenie as 'n kwaad geag word, as dit die einde is van 'n goeie lewe nie. Daarom kan ons troos hê oor hierdie lewe. Kan ons vandag sy lewe vier. En die boodskap van sy lewe en die boodskap van hierdie woordgedeelte kan ons in ons lewe toepas. Kan dit 'n verskil in my lewe maak? Kan dit vir my koers gee? En kan dit my 'n gelukkige mens maak wat ander se lewe impakteer ten goeie terwyl ek ook nog daar is? Ek het die goeie wedloop afgelê. Ek het die wenstreep bereik. Ek het gelowig en uit volgehou. Nou wag die oorwinnaarskroon vir my. Die lewe by God. Hy het dit. Ek en jy moet dit najaag. Mag dit jou troos en mag dit jou bemoedig op die pad vorentoe. Amen. Hemelse Vader, baie dankie dat u woord by monde van Paulus en dit die lewe van Renier vir ons vanmôre wil troos en wil bemoedig om te leef vir Jesus Christus. Dankie dat u die pad en tyd met ons stap en dat u dit met Renier ook gedoen het. Hy wou lewe, maar hy kon sterwe. Dankie dat hy die geloof behou het
en daarom bij u is. Help u vir ons op ons pad vorentoe. Om elkaar ook so te bemoedig en om voluit te leef vir Jesus totdat ek sterf, omdat hy vir my voluit geleef en gesterf het en die oorwinnaarskroon ook vir my reghou. Seën hierdie familie op die pad vorentoe en word u verheerlik deur ons lewens. Dankie Jesus vir die mense wat ons oor het vir mekaar en vir die liefde wat ons vir mekaar kan gee. Laat ons dit in oorvloed doen soos u dit in oorvloed en omdat u dit in oorvloed vir ons doen. In Jesus se naam, amen. Lieve familie, ek wil graag die bedankings en die goeitjies doen, maar ek wil net eens vir Johan Wessels gou geleentheid gee. Johan, ek het nou al ietsie daarvoor gesê, maar ek het ook gesê, ek gaan dit maar sê, want ek het dit in my preek ingeskryf, maar jy kan die res sê. Johan is die ou wat nou vir baie lang eintlik maar die leiding nou geneem het by die vleis, hy doen dit nog steeds. Johan, ek het nie vir jou mikrofoon nie, maar jy kan maar hier staan. Hou maar jou maskerkie af, en kan nou daarom lekker praat, dankie. Dit was nou omzet, nie wins nie. En dit het net al beter gegaan in 2013 met Renier se initiatief met ons slaghuis gebou en die wonderlikste toerusting gekoop vir daardie slaghuis. En van daar af het hierdie projek van krag tot krag gegaan. En toe Renier 70 is, toe sê hy, ek gaan nou bedank. Dus
sê ek vir hom, jy kan nie bedank nie, want slawe word verkoop, hulle word nie bedank nie. So, jy moet maar aanbly. En toe het hy hier omstadig maar seker begin uitfaseer uit die vleisprojek uit, wat ek verstaan, want sy ou 70 is, as jy nie meer lus vir vleiswerk en al die ander goeders nie. En die toerusting wat ons gehad het, aanvankelijk was springbok en boerebederver saag. Nou, ek het in my hele leven nog nie ou gesien wat kan saag, soos wat renier kan saag nie, of kon saag nie. En nou, waarskynlik om sy mond toe te hou, so dat hy kan concentreer op hierdie saagwerk, so dat ons ander dan ook ons werk kan doen, het ons die saagwerk toe nou vir renier gelos, wat hy baie, baie goed gedoen het, en of het een skaap is en of het bees is, hy het vir ons baie geleer, en hy kon reguit saag met krom saag. So, Renier het regtig wonderlike werk gedoen. En toe Renier wil afgaan, toe sê hy maar, hy wil iets anders dan doen vir die kerk, en toe stel ons hom aan as voorsitter van die projektekomitee, want Renier het initiatief. So, as die voorsitter van die projektekomitee sy initiatief aanwend vir die kerk, dan moet die ander mos nou maar net inval en so het Renier voorsitter van die projektekomitee geword, en die projektekomitee se laaste vergadering was voor die bazaar laas jaar met die COVID, wat ons het draai-through bazaar gehad het, wat Renier gehelp reël het, gehelp organiseer het. En toevallig was Renier ook die enigste ou wat gedraai-through het, want ons ander het allemaal gestop, want ons het honger vir gesels en ons het honger vir keier. En Renier het by elke stalletjie gestop waar hy sy bestelling geplaas het en dit ingeneem met sy masker aan en deurgery en huis toe gegaan, want Renier was gedisciplineerd genoeg en ons ander nie, want ons het gestop en gesels en al die goeders. So, van hierdie project se groei en hierdie project se sukses, ek dink nie die kerk is in staat vandag om sonder hierdie project te functioneer nie. En dit was die nalatenskap van Renier, en ek wil hom eer, en as jy praat van a legacy, dan het Renier geluister wat die Here vir hom gesê het, want dit is sy kerk hierdie. Dit is nie Renier se kerk of my kerk of wie se kerk nie, dit is die Here se kerk. En ek dink dit was die Here se opdrag vir Renier in 2010, om hierdie project te begin, terwille van die oorleving van hierdie kerk. So, van die vleiswerkse kant af, ons buig, en ons sê baie dankie. Dankie dat jy van Renier vir ons geleen het. Vriende, ek wil die bedankings doen. Ma Mimi, ons wil vir ma baie dankie sê, dat ma so mooi na pa gekyk het, altyd by hom gestaan het. Julle was vir ons kinders ongelooflike mooi voorbeeld. Kappie Skoekemoer vir die ongelooflike hulp wat hy verleen het, met die verskaffing van medikasie. Dr. Bonetsa as algemene praktisyn met sy bystand en raad tydens Renier se siekbed. Stefan, skoonseun vir die monitor van pa by die huis en die vinnige optrede om pa by die hospitaal te kry, met die kliniekse personeel met die mediese hulp en vervoer na Bosamed. Bosamed hospitaal se verpleegpersoneel van die mediese saal vir hul ongelooflike sorg en omgee tydens Renier se tydperk in die hospitaal. Kyk, hy het 'n hospitaal geken, liewe vriende, so hy het hulle beoordeel. En vir my hulle gesien het, die mense kan hulle werk doen. Soos in die tyd toe hy nog in die hospitaal was. Dan Jacques Olivier, die fysiotherapeut met sy professionele optrede en hulp gedurende die hospitalisasie. Dr. Frida Pienaar is behandelende geneesheer vir die goeie werk in die hospitaal en die toegewing wat sy gemaak het, dat hulle ook hulle pa kon sien, Saterdag en Sondag, dink ek, was ook die laaste keer, min wetende, dat dit die laaste keer was, want toe was hy al baie beter. Afpop vir die hantering en dienste aan ons gelever, en Dominee Johan,
van die gemeente, zowel als Mike en Doret, ons kosterpaar voor die beschikbaarheid van die kerkgebouw en die reëlings daar rondom. Hulle bedank ook vir my vir die dienst en ek wil vir u sê, dis regtig vir my 'n voorreg vanmôre, dat u dit juist vir my ook gevra het. Dan die persoon wat die lewende stroming doen, Joubert, ek sien daai man is, hy is reg, hy het sommer hierdie ding gauw hierna toe gebring, dankie Joubert, vir al die moeite wat jy in hierdie verband ook gedoen het, sodat andere dit ook kan sien, wat nie hier kon wees nie. Almal wat gebel het of 'n boodskap gestuur het, tydens Renier se siekbed, baie dankie vir die bystand, en ondersteuning. Almal wat teenwoordig is, plaaslik sowel as die mense wat ver gekom het, ons waardeer het opreg. Daar sal na die kerk nie verversings hier aangebied word nie, liewe familie, maar allemaal is welkom om na die diens iets te eten te gaan geniet by Stefan Hulse huis, Alba Bouwer singel nummer 9 in Langenhof en Park. Jy moet dit maar op die selfoontjie insit, is nie baie moeilik om dit te kry nie. Anders moet julle maar hier ander reëlingkies tref om die familie allemaal daar dan ook te kry. Ek wil 'n laaste dingetjie doen, ek wil graag die familie brief vir u lees. In ons volle herinnering aan Renier van Rooyen, baie dankie ons hemelse Vader vir die les van liefde wat ons kan leer uit ons verlies. Ons wonderlike familie en vriende het, wat ons met arms van liefde, goedheid en deernis omsluit. Dankie ook vir die troos dat u ons eggenoot, oupa, pa, broer, swaar en vriend opgeneem het in die koninkryk waar ons geliefdes vrede en geluk kan smaak, vry van pyn en sorge. Dankie Heer, dat u ook vir ons wat achterbly wil sê, wees stil en weet, ek is God. Vader, u het ons, wat ons geskape het, u wat ons ingaan en ons uitgaan, bewaar. Baie dankie vir hierdie les wat ons kon leer uit ons verlies. Dit kom van die hele familie, Mimi, Renee, Stefan, Marien, Anzel, familie en vriende. Lieve broer en sister, ek wil ons geleentheid hier afsluit. Dit die seën uit te spreek en dan kan u uitbeweeg ook weer daar agter en na die motors toe en na die huis toe. Die een ding waarvan ons seker is, is dat die Here elke tree met ons gaan, ook in COVID, ook in dood, los hy vir ons nie. Daar is nou nog 'n lied wat ons moet sing, maar ons gaan hom net na die seën sing. Ook in sulke slegte tye. En daarom kan ons die seën van die Here uitspreek. En vir u sê, dat hy met ons gaan, elke tree, elke dag, tot aan die einde van ons lewe, en daarna sal ons altyd by hom wees. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, die Vader, en die gemeenskap van die Heilige Gees, is en bly met elkeen van julle. Amen. Joubert, ons kan ek sien 'n nuwe hemel kom, 'n aarde nuwe en die see en al wat skeef verdwijn, God self kom by ons leen. Die nieuwe stad, Jerusalem, and here